U is die koning van die konings. U is die Here van die heerskare. U is die almagtige. U is die ewige. U is die enigste. U is die lewende. Daarom kan ons as bruid vanmôre U aanbid en U loof en U prys, Here. In vryheid kan ons vanmôre ons hande opsteek en sê, U is groot en waardig, Here. How great is our God. You are majestic, miracle working God. You are omniscient God. You are omnipresent God. U is die groot is, Here. En vanmôre eer ons U, ons aanbid U, Here. Want U alleen is waardig. U alleen is waardig om te loof, waardig om geprys te word, waardig om aanbid te word. Oh, halleluja. Ons aanbid U naam. Die naam van elke naam. Oh, die naam van elke naam. Jesus Christus. Oh, Jesus Christus. Oh, ons aanbid U, Here. Ja, ons aanbid U, my God. Want U alleen is waardig. Oh, U is waardig. Oh, ons aanbid U. Die naam bo elke naam. Die naam wat vir elke knie sal buig en elke tong bely. Ons aanbid U, Here. Ons aanbid U, Jesus. Kigramandra kandroster di bakra. Ribambra bukusi ati di bakra. Vader, Jy is vanmôre, wil Jy net in Jou eie woorde vir die Here sê, lief Jy hom het en wat hy vir jou beteken. Die lied wat ons gesing het sê, how great is our God. Jou eie woorde, kom aan by die Here en sê, Here, U is groot en verheerlik. U is almagtig. U is alwetend. U is alomteerbaar. Ons aanbid U, Here. Ons eer U, Here. Ons loof U, Here. Waardig is U om te loof te doen. Kira mandragas en Stabando ruste mandria. Robuste alemandria. Rots van die eeuw. Veilige Here, U spreek 'n woord en dit gebeur. U teenwoordigheid verander enige situasie. Here, wanneer U optree en opdaag, dan verwyder dit alle duisternis, alle kwaad, alle negativiteit. Waar U is lewe. Waardig is U, liefde is U. Kosbaar is U. Here, ons wil vanmôre net U kom eer. Ons wil vanmôre net om sê dankie. Dankie vir U goedheid. Dankie vir U genade. Dankie vir U liefde. Dankie vir U geduld met ons, Here. Dankie, Here, dat ons weet U is gister, vandag tot in ewigheid dieselfde. Dankie, Here, dat ons vanmôre weet U sal ons nooit begewe of verlaat. Ons eer U, ons aanbid U, ons loof U, ons prys U. Dankie ook, Here, dat U vanmôre by elke mensie stil staan. Elke hoorder van U woord vanmôre, Here, dankie dat U woord lewend en kragtig binne in ons vrug dra. Dankie dat U elke hartjie sien, Here, elke gedagte sien, elke situasie is by U wel bekend.
Dankie dat U elkeen aanraak. Dankie dat ons weet U is nie aannemer van persoon nie. Ons eer U, Here. Dankie ook, Here, dat U my lippe aanraak vanmôre met 'n koolvuur van die altaar. Dankie, Here, dat ek vanmôre U woord spreek, dat ek sal sê, dit wat die Gees van die Here vir die kerk wil sê. Niks uit myself nie, Here, niks uit arrogansie of niks my menslike denke nie, maar net dit wat die Heilige Gees ons spreek. Ek bid dit in Jesus naam. Jy sal met my bid, sê Heilige Gees, ek stel my oop vir U. Kom vul my, kom gebruik my, kom ontvang my aanbidding as 'n liefdesoffer aan U. Ek het U lief, Abba Vader. Ek het U lief, Koning Jesus. Ek het U lief, Heilige Gees. Voor ons sitplekke neem, draai net na iemand daar naby jou, steek jou hand uit en vra daar wie jy staan, kom spreek die seën van die Here vir mekaar se lewens uit. Die Gees is reële maak ons konneksie, so steek uit jou hand, daai persoon wat die Here op jou hart lê, kom ons bid vir mekaar. Ons seën mekaar. As mense wat vanmôre dalk pyn in hulle liggaam het, wat ongesteld is, wat seer het, kom ons bid dat die bloed van Jesus Christus hulle reg nou ontmoet daar waar hulle is. Of hulle hier by die kerk is, of daar by die huis, dis die Gees van die Here is hier, en die bloed van die lam is daar om te genees, om vry te maak, en om te verlos. Soos dankie Here, dat in die wonde van Jesus Christus is daar genees. Here, ons dink vanmôre aan ons Gert, Here, dankie dat U hom op hierdie oomblik aanraak. Dankie dat U by ons stil staan, Here, in daardie bed, Here. Dankie dat die krag en die vuur van die Heilige Gees in die sy liggaam spoel, Here. Dankie vir die bloed van Jesus wat vanmôre aanraak en genees. Elkeen wat vanmôre nie hier kan wees, dankie Here dat U ook by hulle stil staan. Dankie dat U hulle ontmoet en aanraak op 'n goddelike wyse soos U alleen kan. Spreek die seën van die Here uit, Here, voorspoed, vrymaking, verlossing, beskerming, oorvloed in elke aanbied vir elkeen se lewe. In die naam van Jesus. Here, ons dink ook vanmôre aan Dennis, en dankie dat U by ons stil staan. Dankie dat die genesende bloed ook deur hom spoel, Here, en daardie liggaam aanraak en genees, daardie wonde heel maak. In Jesus naam, dank ons U vir goddelike ingryping. Ons eer en ons aanbid U, Here. Meester, ek het hierdie week 'n paar oproepe gehad van mense wat griep het. En ek aan Rita, Here, daar so baie, dankie dat U by hulle elkeen stil staan. Here, ons kan nie almal se name noem nie, maar hulle is by U wel bekend. Dankie dat die bloed van Jesus daardie griep, daardie verkoue, vermorsel en verbrysel verwyder uit hulle liggaam. En dankie dat U aanraak en genees en heel maak. Ons eer en ons aanbid U. Ons loof en ons prys U, Here. Here, U alleen is waardig om geloof te word. Waardig om aanbid te word. En aan U alleen, God Een, kom toe al die lof, al die eer, al die aanbidding, tot in alle ewigheid. As jy saamstem, dan sê ons Amen. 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 Loof die Here, loof die Here. U kan maar die sitplek beneem. Ons is gewoon daaraan om gereeld gesê, draai na die persoon langs jou en gee hom 'n lekker warm drukkie. So as dit jou vrou is, kan jy haar 'n drukkie gee. Vir die ander sê maar net, hoe's dit? Lekker om jou vanmôre in die huis van die Here te hê, saam met U God te dien en God te aanbid. Baie dankie aan die musikante wat ons belei en lofprysing en aanbidding. Was daar vanoggend vir jou 'n aanslag op hierdie diens? Maar ek dank die Here dat groter is ons God wat in ons is, as hy wat in die wêreld is. En as die krag nie saamwerk, dan weet ons God werk saam. En as die klank nie saamwerk, dan weet ons die Here werk saam. So niks gaan ons stop
om God se naam groot te maak nie. Amen. So dankie vir die musikante wat deurgedruk het en aangegaan het, ons vanmôre gelei het in lofprysing en aanbidding. Het jy Jesus lief? Amen. Kan ek weer vra, het jy Jesus lief? Amen. Amen. Kyk gou vir die persoon langs jou. Jy moet nou 'n bietjie verder inzoom, want as dit 'n bietjie verder van jou af, dan sê jy is kosbaar en waardevol vir ons God. Ek vir jou agter jou en sê vir hom, jy is net te brand jouself. Amen. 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 Ek wil graag die woord van die Here met u deel, soos wat die Gees van die Here ons hierdie week gelei het, en ek wil graag inskakel by die boodskap wat Leandre verlede week met ons gedeel het, aangaande die 30 dapper helde van Dawid, wat kragtig deur God gebruik was. En ek wil vanmôre aangaan en met jou deel, en ek glo dat hierdie boodskap jou lewe gaan versterk, en ek glo ook dat het vir jou gaan nuwe hoop gee om te midde van die tyd waarin ons is, weer moed te skep en op te staan en aan te gaan met dit waarvoor die Here jou en my geroep het. As ek vanmôre 'n vraag mag vra, dan wil ek jou vra, as daar een persoon in die Bybel is, 'n man of 'n vrou, wie jy graag sal wil ontmoet op hierdie aarde, wie sal daardie persoon wees? Nou, ek praat van mense wat in die Bybel opgeskryf is, natuurlik nie God die enig nie, ek weet ons almal wil God ontmoet, maar as daar 'n persoon is, wie sal jy graag wil ontmoet? Dit is ook vandag. Koning Salomo, Koning Dawid. Wie staan nog? Paulus. En die vrouens? Eva. Eva. Dat is Eva daar agter. Nou, ek sou graag dalk vir Paulus wil ontmoet. Hy het 'n groot deel van die Nuwe Testament geskryf en ek dink sy getuienis en dit wat hy gedoen het so baie mense se lewens 'n impak op hulle lewens gehad. Ek sou wel graag vir Moses wou ontmoet. Nou, almal kyk altyd na die einde van Moses en hulle dink omdat hy die beloofde land ingegaan het, hy geval. Maar God het hom opgewek in 'n tyd waar dit baie moeilik was. Hy het die Israeliete verlos van die Egiptenare se aanslag. Hulle was in ballingskap vasgevang. En Moses kom deur die krag van die Here en God doen bonatuurlike wonderwerke. Kan julle 10 plane deur sy lewe. So ek sou graag vir Moses wil ontmoet. En ek dink miskien is dit vanmôre onregverdig om te vra, kies net een. Want daar is so baie wie ek dink ons wil ontmoet. Manne en vroue wat deur God gebruik was. Manne en vroue soos Abraham. Wie van julle ken die vader van geloof? Abraham. Manne en vroue, Deborah, Josua, Rut, Dawid, Gedes, Sebekaja, Achia, Gistro, Sebat. En julle sê wat? Wie van julle het al van daardie laaste paar name gehoor? Wie van julle het dit al raak gelees? Jy sê van kleins af word ons geleer, en daar is niks verkeerd in die kinderbybel, dat daar is 'n paar wat sy name uitverkies is, wat groot name gehad, wat groot werke vir God gedoen het, maar daar is manne en vroue wat sy name ook opgeskryf is, in God se woord, wie ek en jy dalk nie eens ken of van gehoor het. En ek wil vanmôre so 'n bietjie met jou oor daardie manne praat, wie se name ons nie altyd ken nie, maar wie se name tog opgeskryf is in God se woord. En ek glo as dit in God se woord staan, dan is dit belangrik. Ek dink God het dit belangrik genoeg geag om 'n paar manne se name op te skryf met 'n doel. So wanneer ek vanmôre vir jou die name noem soos Geles, Sebekaja, Achia, ek moet dit lees want dit is baie moeilik om uit te spreek. Gistro en Sebat, dan is dit manne wat tog vir God iets gedoen het. En vir die Here iets beteken het. Baie van ons ken dalk nie daai mense nie, maar God ken hulle. Jy sien hierdie 30 dapper helde, hierdie was maar net 'n paar van hulle name wat ek vanmôre vir jou noem. Hierdie was manne wat verstommend voor God gestaan het en in die krag van die Here die bonatuurlike vir die Here gedoen het en bereik het.
tog ken ons hulle nie altyd. Blaai gou saam met my jou Bybel na 1 Kronieke. Ons gaan vanmôre 'n hele paar versgedeeltes lees vanuit hierdie hoofstuk, 1 Kronieke 11. So ek wil hê jy moet saam met my volg en dan gaan ek die woord van die Here met jou deel. 1 Kronieke hoofstuk 11. Ons gaan lees vanaf vers 1. 1 Chronicles 11 verses 1. 1 Kronieke 11. As jy dit het, dan sê Amen. As jou pad is, dan sê Wokai. Okay. 1 Kronieke 11 vanaf vers 1. Hy lees soos volg. Hy sê, toe kom die hele Israel by Dawid in Hebron by mekaar en sê, kyk, ons is u been en u vlees. Gister sowel as eergister, selfs toe Saul koning was, het u Israel uit en ingelei. En die Here u God het aan u gesê, jy moet my volk Israel oppas en jy moet 'n vors wees oor my hele Israel, of oor my volk Israel. Nou, u sien hier is die gedeelte wat Dawid inteendeel aangestel word of bekragtig word of na vore tree as koning. Ons weet vroeër in sy lewe, in sy jonger lewe, is hy gesalf as koning, maar as gevolg van Saul en wat gebeur het, het hy nie ingestap in daai koningskap in. En hier kom hy nou en dis nou die tyd, die era waar hy koning word. Amen. Vers 3, lees saam met my asseblief. Ekskuus. Hy sê, so het dan al die oudstes van Israel na die koning in Hebron gekom. En Dawid het met hulle 'n verbond gesluit in Hebron voor die aangesig van die Here. Aan die ander kant, die Here was deel van dit wat gebeur het. En hulle het Dawid as koning oor Israel gesalf. Highlight hierdie gedeelte in jou Bybel volgens die woord van die Here deur die diens van Samuel. En Dawid en die hele Israel het getrek na Jerusalem. Dit is Jebus. En daar was die Jebusiete, die bewoners van die land. Vers 5. En die inwoners van Jebus het vir Dawid gesê, jy sal hier nie inkom nie. Maar Dawid het die bergvesting Sion ingeneem. Dit is die stad van Dawid. Right, so sien, Dawid trek op, hy wil daardie area inneem, maar die Jebusiete sê vir hom, nee papa, hier gaan jy nie inkom. Okay, vers 6. En Dawid het gesê, nou praat hy met die manne wat saam met hom stap. Hy sê vir die 30 helde, elkeen wat eerste die Jebusiet verslaan, sal 'n hoof en 'n owerste word. Toe het Joab die seun van Seruja die eerste opgeklim en 'n hoof geword. So hy het opgeklim, 'n Jebusiet verslaan en hy het gekry wat Dawid gesê het, vers 7. En Dawid het in die bergvesting gaan woon. Daarom noem hulle dit die stad van Dawid. So die van julle wat al saam Israel toe getoer het, sal nou weet waar die stad van Dawid is en 'n wonderlike plek om te wees. En hoe wonderlik as jy die Bybel lees dat hierdie prentjie vir mens oop, want jy kan sien waar het dit plaasgevind. Vers 8. En hy het die stad rondom opgebou van Milo af tot by die omtrek. En Joab het die oorige deel van die stad herstel. En Dawid het gedurig groter geword. Sê saam met my groter geword. Nie in gestalte nie, maar in heerskappy. God het vir hom meer heerskappy gegee, sy koninkryk het uitgebrei en het groter geword. En die Here van die leerskare was saam met hom. So ons sien dat God saam met hom was in alles wat hulle aangepak het en wat hulle gedoen het. En selfs toe die Jebusiete sê, nee, jy kan nie hier inkom, hier is ons land, het God hulle geseën. Het God daar die grond aan hom gegee. Hoekom? Want God het van tevore aan Dawid beloof. Vers 10. Vers 10 sê, en dit was die hoofde van die helde van Dawid, wat hom kragtig bygestaan het, en in sy koningskap saam met die hele Israel, om hom volgens die woord van die Here koning te maak oor Israel. Vers 11. En dit is die getal van die helde van Dawid. Jesobeam, die seun van Hagmoni, die hoof van 30. Hy het sy spies geswaai oor 300 wat op een keer gesneuwel het. So hier sien ons dat God een van hierdie helde, wie sy naam Jesobeam was,
kragtig gebruik het, dat hy met sy spies 300 ander manne verslaan het. Sal jy saam met my stem dat God het hom kragtig gebruik? En dit die odds hierso is 300 teen 1. Op wie sal jy jou geld gesit het? As jy nie geweet het, God gaan help. Alright. Dan die volgende in vers 12 sê, en na hom was Eleazar, die seun van Doude, die Ahohit. Hy was onder die 3 helde. Hy was saam met Dawid by Pasdamim, toe die Filistyne daar by mekaar was om te veg. En daar was 'n stuk land vol gars. En die volk het vir die Israeliete gevlug. Maar hy, dit is Eleazar, het hom in die middel van die stuk land opgestel en dit afgeneem en die Filistyne verslaan, sodat die Here 'n groot oorwinning bewerk het. Sien weer eens wat gebeur hier? Die Filistyne kom in hulle honderde en hulle kom val God se volk aan. Hulle wil kom steel dit wat God vir hulle gegee het. En hier is een man, Eleazar, wat oorlog gaan maak het. En die woord sê, hy in die middel van die stuk veld gaan staan. Dan kry jy so 'n bietjie in jou geestesoog die prentjie wat plaasvind hier. En hy staan daar as man alleen en hier kom honderde, miskien duisende Filistyne op hom afgestorm. En God sê, krag van die Here kom oor hom en hy verslaan al daardie Filistyne. Man alleen. Weereens een teen 'n paar honderd. Vers 15. En 3 van die 30 hoofde het afgetrek na die rots, na Dawid, na die spilon van Adullam, terwyl die laar van die Filistyne in die dal Rephaim gestaan het. En Dawid het toe in die bergvesting, en Dawid was toe in die bergvesting, en 'n besitting van die Filistyne was toe in Bethlehem. En Dawid het 'n begeerte gevoel opkom en sê, hoor jy, hy sê Dawid het 'n begeerte in hom gehad. Hy het 'n begeerte gevoel opkom en gesê, wie sal vir my water gee om te drink uit die put van Bethlehem wat by die poort is? Sien jy wat hier gebeur? Dawid kom en hy praat met hierdie man. Hy sê, weet julle wat, ek is lus vir water. Maar ek is nie lus vir die water wat hier by ons is nie. Ek is lus vir die water wat by die vyande is. Wat daar by die put van Bethlehem is. Ek wil van daardie water hê. Toe het die 3, hy sê daar, toe het die 3 deur die laar, dis die 3 helde, van die Filistyne gebreek en water geskep uit die put van Bethlehem, wat by die poort was, en het gedra na Dawid en gebring, en na Dawid gebring. Kyk nou hier, hy sê, maar Dawid wou dit nie drink nie, en het voor die Here uitgegiet. Hoe sou jy gevoel het as jy een van daai 3 manne was? Jy gaan nie so, jy gaan sit jou lewe op die spel. Jy gaan breek deur die volk, wat die vyande is, wat jou wil doodmaak, om vir jou koning water te bring. Hier bring jy van daai lekker water, en dan vat hy die water en dan gooi dit so op die grond uit. Dan sê, nou is ek nie meer lus nie. Eers was ek lus, maar nou is ek nie meer lus. Kyk hier so, maar hoekom doen hy dit? Hy sê, voor die Here uitgegiet. Maar Dawid wou dit nie drink nie, en het dit voor die Here uitgegiet en gesê, mag my God my bewaar, dat ek dit sou doen. Sou ek die bloed van hierdie manne drink. Met lewensgevaar, ja, met lewensgevaar het hulle dit gebring. En hy wou dit nie drink nie. Dit het die 3 helde gedoen. So ek dink vir Dawid was dit meer as net om het te drink, en hy het gesien meer as 'n offer aan die Here, omdat hierdie 3 helde, hierdie 3 hoofmanne, wat vir hom gestaan het, hulle lewens op die spel gesit het, vir hom en vir dit waarin hulle geglo het, dit wat God gesê het. Amen. Jy kan verder aanlees in die studietyd hierdie week by die huis, en verder gaan kyk wat het hierdie 30 krygers vir Dawid en vir God gedoen. Hy wil vanmôre so 'n bietjie met die nou gesels vanuit dit wat ons gelees het, en ek glo dat God jou en my wil bemoedig. En soos ons deur hierdie gedeelte gelees het, en soos jy verder gaan lees, gaan jy name sien, soos ons gelees het, Eleazar, Helde, Sebekaja. En weet jy wat vir my awesome is? Baie van hierdie manne lees ons dalk nooit weer in die Bybel van hulle name nie.
En baie van ons ken dalk nie eers hulle name nie. Maar God het hulle belangrik genoeg geag om hulle name in te skryf hier in 1 Kronieke 11. Hulle het God genoeg beïndruk, as ek dit so kan stel, met die manier hoe hulle God gedien het en hoe hulle Dawid gevolg het, dat God het goed gedink het om hulle name in die Bybel te skryf. In 1 Kronieke hoofstuk 11 vers 10 sê ons dat hierdie manne was krygsmanne en dat hulle het Dawid geondersteun met alles in hulle. Die woord van God sê die hele Israel saam met hulle het Dawid geondersteun en hom koning gemaak volgens die woord wat God gegee het. God het gesê dit is tyd. God het gesê Dawid, jy sal koning word. Manne en vroue wat uitverkoop was vir dit wat God gesê het. Irrelevant die tyd, die uur waarin hulle geleef het of in die omstandighede waarin hulle was. God het hierdie mense gebruik om die bo-menslike, bo-natuurlike te doen. Ek weet nie van u nie, ek weet nie van jou nie, maar ek dink hierdie manne behoort vir my en jou vandag rolmodelle te wees. Ek dink ons moet so 'n bietjie meer van hierdie manne se lewens leer. Want ek glo dit is hierdie manne wat kragtig gestaan het in die Here, wat dapper opgetree het, wat gemaak het dat ons vandag die koninkryk het waar ons lewe en dat ons die Bybel het en dat ons God kan dien. As jong mense het ons baie keer rolmodelle waarna ons opkyk. En die voorbeeld wat al buite in die wêreld is nie altyd goeie voorbeelde van rolmodelle nie. As jou broek nie op jou knieë hang nie, en jy loop nie met 'n houding nie, en al hierdie snaakse goed, jy het nie regte klere en hy brand goed aan nie, dan is jy nie in vandag. So ek dink dit wat die wêreld sien as 'n rolmodel, is nie altyd in God se oë wat regtig 'n rolmodel behoort te wees. Maar hier's manne wat hulle lewens op die spel gesit het vir God. Vir God se koninkryk. Net om te kan bereik dit wat God beloof het en dit wat God gesê het. Jy sien hierdie helde, hierdie manne het nie agteroor gesit en gedink, wel, die Here het gesê hy gaan Dawid koning maak, so ons hoef niks te doen nie. Die Here is ons God, alles sal gebeur as die Here dit wil hê, ons hoef niks te doen nie. Nee. Hulle het geweet dat hulle moet opstaan en hulle moet 'n poging aanwend, want God seën 'n poging. Hulle het geweet dat as hulle nie opstaan en nie hulle lewens op die spel sit en nie vir Dawid koning maak nie, gaan hy dalk nie koning word nie. Want daar's 'n oorlog betrokke. Kan jy onthou ons het gelees, toe hulle by die Jebusiete kom, toe wou hulle nie die land vir hulle gee nie, so hulle moes dit gaan vat, hulle het oorlog gemaak teen hulle. So hierdie manne het besef dat hulle iets moet doen. En deur net te wag en te hoop dat God genadig gaan wees en sy seëninge gaan maar uit die lug uitval, hulle het nie so opgetree nie. Hierdie was manne wat na vore gekom het en stappe geneem het om die belofte wat God gegee het 'n werklikheid te maak. Hierdie is manne wat verstaan het dat wanneer ons iets vir God moet doen, moet ons saamwerk. Daar moet eenheid wees. En alhoewel God een dalk gebruik het om honderde en duisende te verslaan, staan hulle bekend as die 30 helde van Dawid die God magtig gebruik het. Daar's 'n ander gedeelte wat Dawid in saam met een van sy regters of rigters, saam met een van sy helde in 'n veld gestaan het en die woord sê, net hulle twee het duisende verslaan. Dan het Dawid het nie weggekry van sy paleis nie, hy was deel van hierdie manne en hulle het beklei vir dit wat God gesê het. Hy het God vertrou. Hulle het geweet dat God hulle kragtig sal ondersteun as hulle God vertrou en doen wat God sê. Hulle het God onwrikbaar geglo. Sien my broer en my suster, hulle was manne wat hulle lewe gewaag het. Soos die spreekwoord sê, op die spel neergelê, of op die spel gesit het vir God, vir hulle geloof.
Hierdie helde het hulle gesinne, hulle huise en al hulle besittings agtergelaat, die onbekende ingegaan op 'n woord wat Samuel geprofeteer het. Amen. Kan jy sien wat se tipe karakter was in hierdie manne? Kan jy sien wat se tipe helde is hulle en hoekom het God hulle name goed gedink om in die Bybel te skryf? Hulle was bereid om op te staan vir dit wat reg is, vir dit wat waar is, vir dit wat God gesê het. Ek glo, jy kan saam met my stem of jy kan verskil, maar ek glo daar is iets wat ek en jy as moderne kerk vandag by hierdie manne kan leer. As dit kom by om God te vertrou te midde van uitdagings. As dit kom om in geloof uit te stap en God te glo vir wat hy gesê het. Ons het vandag kerke, ek net nou sê ons het evangelie, omdat daar manne en vroue was in die verlede wat God onwrikbaar geglo het. Amen. Manne en vroue wat in vyandige stede en dorpe ingegaan het, waar hulle baie keer vermoor was, net om die evangelie van Jesus te verkondig. Manne en vroue wat, as ek het so stel, menslike risiko's, dit wat ander beskou as 'n risiko. Hulle het risiko's geneem, sodat die koninkryk vorentoe kan gaan. Amen. Dat mense tot bekering kan kom. Dapper manne, dapper helde, mense soos ek en jy. As jy dit so daaraan dink. Ek wil niemand veroordeel nie, ek wil die vingers wys nie, want hulle sê altyd as jy een vinger wys, wys daar 4 terug. Maar iets wat ons vanmôre moet dink is, iets soos die coronavirus vind plaas. En hulle sê ons moet onsself toesluit. En ek sê teen dit nie, ek self het dit gedoen. In ons harte ons doen dit. Maar wat as God gesê het, my kind, moenie julle toesluit nie, staan vir die waarheid, gaan verkondig die evangelie en laat my bloed mense verlos. Wat sou ek en jy gekies het? Amen. Maar Here, die president het gepraat. As ek dit doen, gaan hulle my toesluit, ek gaan Tjoekie toe gaan. Wat van my vrou, wat van my kinders? Hoe gaan ons survive? Hoe gaan ons dit maak? Hierdie manne was in dieselfde situasie, dalk nie corona nie, maar daar was 'n Filistyn met 'n swaard wat hom wou doodsteek. Wat miskien so 'n bietjie erger as corona was, want een van ons is darm al deur die genade van die Here aangeval deur corona. En mag dit so bly. Maar hier staan 'n lewende Filistyn voor jou om jou dood te maak. Hy moet sy vrou agterlaat. Hy moet sy kinders agterlaat. Hy moet alles waarvoor hy gewerk het agterlaat. Want hy glo in 'n hoër roeping. Amen. In 'n hoër doel. Amen. Amen. Wat is ons anders as hierdie manne? Wat het hulle anders te gehad as ons vandag? Ek dink miskien het ons te veel gemaak. Ons kry dit te maklik en te lekker. Ons voorouers het gebou en gebreek en hierdie land ontwikkel tot op 'n plek waar ek en jy die vrug vandag kan geniet. En ja, daar is negatiewe goed wat aangaan, maar daar is baie meer positiewe en goeie goed wat aangaan. Amen. Maar daar was manne en vroue wat gestaan het te midde van aanslag, te midde van oorlog, sodat ek en jy vandag kerk kan hê. So ek wil jou vra, wat is ons anders as hierdie helde? God gebruik hierdie manne om die bonatuurlike te doen. Hoekom? Want hulle was bereid om te staan vir dit wat reg is. Amen. Hulle was bereid om te beklei. Hulle was bereid om God te glo vir wat hy sê. En 'n vraag wat ek myself vanmôre wil afvra, is ek bereid, Eben, om menslike risiko's vir God te neem? Dit wat anders beskou as no-go,
Ons gaan nie dit doen nie. Dis 'n menslike risiko. Jy sit jou lewe, jou familie, jou gesin, jy sit dit alles in gevaar. Is ek bereid om op God se woord dit te doen? Amen. Is jy vanmôre bereid? Ek wil nie, jy moet nou net sê, ja, amen, halleluja nie, want dit wat jy sê, dit moet jy dan doen. So jy moet mooi dink oor wat jy antwoord. Is ons regtig so bereid, en ons God so baie lief, en is ons so getrou in die Here, en dit wil hy geroep het, dat ons bereid is, om alles op die spel te sit, vir God. Ek moet aan my sê, daar is so baie apatiese kerke vandag, gevoelloos, koud, vasgevang in dooie rituele. En weer is dit nie vinger wys nie, die woord sê kyk na die vrug. Ek dink, die enigste manier hoe hierdie mense in die kerke, en miskien van ons, weer vry kan kom, is wanneer ons weier om ons huidige situasie en gemoedstoestande te aanvaar, as dis nou maar hoe dit is. En toe te laat God se Heilige Gees weer herlewing binne in ons opwek. Amen. Amen. Julle is baie stil vanmôre, wat gaan aan? Oor is die maskers wat die amens denk, nee. Ek weet seker. Manne en vroue wat God glo vir wat hy gesê het, maak nie saak wat die prys gaan kos. Manne en vroue wat vir hulle kinders wat afvallig geraak het, aanhou bid en aanhou preek. Amen. Nie omdat hulle sê, ja pa, ma, julle is uit die ou tyd uit, die tyd het verander, moenie net by die godsdienst ding preek nie, jy gaan nie stil bly nie, want jy weet, hulle moet die waarheid hoor. Amen. Huwelike wat opgebreek word. En ek wil niemand veroordeel nie, maar ons is so geneig deesdae om die maklike pad uit te vat, egskeiding. Dis mos nou maar makliker, as om te beklei deur die probleme, die vyand se aanslag af te breek, te groei, te verander, toe te laat God my vernuwe. Amen. Easy way out is, kom ons gaan maar ons elkeen ons eie pad. Ek glo manne en vroue wat dapper genoeg is om op te staan vandag vir dit wat ons sê, om dit te doen. Mag ons woorde getuig van ons aksies, en ons aksies getuig van ons woorde. Amen. Amen. Manne en vroue, as ek kyk na hierdie helde van Dawid, hierdie 30 manne, dan het hulle opgestaan vir wat hulle geglo het, al sou dit hulle lewe gekos het. Hierdie manne was geëer deur God. Ek glo juis omdat hulle daai karaktereienskap getoon het. En ek glo in die tyd waarin ek en jy lewe vandag, is die Here op soek na manne en vroue wat bereid is om soos hierdie 30 dappere helde karakter te toon en te staan vir wat reg is. Amen. Vir wat waar is en vir wat God gesê het. Nie wat sê die nuus nie. Nie wat sê die president of iets, wat sê daai ene, wat sê die slim ou op die radio nie. Nee, wat sê God? Amen. Roan, God het finale sê op die aarde. Niemand anders dit. Amen. God het die finale sê. As die Here vandag 'n oproep bedroep, sakkie waar hy sê, my kinders, my volk, staan op en kom ons gaan doen wat ook al God sê ons moet doen. Is ek en jy bereid om te volg? Weet jy wat awesome is? Daar was 30 dappere helde. Weet jy wat is hartseer? Daar was duisende wat in hulle tente by hulle vrouens agtergebly. Yes. Is ek en jy bereid om te staan en te beklei en te glo? En ek praat geestelik, ek sê nie jy moet wapens optel en oorlog voer nie. Ek staan vir geestelik, dit waarvoor God ons geroep het. Is jy bereid om op te staan en te veg daarvoor? Ek glo dit is wat ons land op hierdie stadium desperaat nodig het.
is Christene wat gevul is met God se gees. Christene wat God onwrikbaar glo. Wedergebore kinders van God wat sê, ek sal staan, ek sal die stappe neem wat moet geneem word, ek sal doen wat God wil hê ek moet doen, al kos dit dalk my lewe. En ek weet, dit is 'n harde ding om te sê, iets wat ons nie maklik moet sê nie, maar is ek bereid? Jesus het sy lewe vir my neergelê. Die disippels het hulle lewens neergelê. 11 van die 12 was gemartel. Het marteldode, as ek so kan sê, gesterf, doodgegaan. Onderste bo gekruisig. Uit mekaar uitgeruk. Een been en een arm aan een perrewaaf vasgemaak en 'n ander arm en 'n ander been en 'n ander een en dan hierdie twee uit mekaar uitgejaag en die liggaam uit mekaar geruk. In kokende pot olie ingegooi. Agterwaarts getrek totdat hulle dood was. Ek weet dit klink dalk gruesome, maar dis die realiteit. Hulle vel van hulle liggame af te skraap en af te sny sodat jy 'n aardappel skil. Vir hulle geloof. Sodat ek en jy vandag hier kan sit. Ons mis baie keer dit wat gebeur. Ons het die Bybel, want ons koop hom in koemboeke en ons het 'n paar rand daarvoor betaal. En nou is dit vir ons belangrik, maar as manne en vroue wat met hulle bloed betaal het, dat ek en jy daai Bybel kan hê. Amen. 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 Preek die pastoor bietjie lank, dan raak ek ongelukkig. Raak ek bietjie koud in die kerk, dan raak ek ongelukkig. Kry ek nie wat ek wil hê nie, dan soek ek 'n ander kerk, 'n ander pastoor, 'n ander profeet. Ons het dit baie maklik. Ons het dit baie lekker. Ek wil jou vra, as God vanmôre jou oproep, wat gaan jou antwoord wees? As die Here my vanmôre ontstuur na die sendingveld, daar in Gewone waar daar niks is nie, wat gaan ek antwoord? Here, ek sal gaan. Of nee, Here, ek kan nie. Ek het te veel skuld. Hulle gaan my vang net by die grenspos. Kom terug, papa, kom betaal jou skuld. Nee, Here, ek kan nie. Wat gaan van AG's nuwe begin word? Ek is hulle pastoor. Hulle kan nie sonder my klaarkom. Né? Wat van my kinders? Wat van my vrou? Dawid sê, ek is dors vir water van die vyand. Dis nie eers God wat gepraat het, dit was Dawid. En hulle sit hulle lewens op die spel, om vir hom water te bring, wat hy op die grond uitgooi. Hoeveel te meer nie as God praat. Manne en vroue, God wil hulle opwek vandag, wat nie met dubbelstandaarde leef. Wie sê ja is en wat sê nee is. Wat in die lig wandel en nie in die duisternis. Manne en vroue wat kan nee sê vir 'n bier, 'n sigaret en 'n pinkie of whatever daar is. Manne en vroue wat kan staan teen verslawings van die wêreld. Wanneer jy is die moeilikste, vat maar 'n bier of om te sê nee. Kom ons stel dit so, 'n bier, 'n Filistyn met 'n swaard of nee? Wat is die moeilikste? En tog vind ons dit so moeilik om Pieter, om te kan sê nee. Ag, maar die Here sal verstaan, pastoor. Hy weet wat ek deurgaan. Hy weet dat hierdie ou sigaretjie, hierdie ou stokkie help my om te kou, pastoor. As ek nie rook nie, as ek depressief. Die vrou sê dan raak hulle dik as hulle nie rook nie. Pastoor, die Here sal verstaan. Die Here is genadig. Regtig?
Het ons al die evangelie so afgewater? God sê bekeer jou en draai van jou goddelose weer. Amen. Hy sê as my volk hulle self verootmoedig, and they turn from their wicked ways, and they pray. Amen. So hulle draai weg van hulle goddelose weer af, en hulle bid en hulle soek God, sal ek hulle land genees. Amen. Dis hoekom een man 300 kan verslaan. Hoekom? Want hy het weggedraai van hulle goddelose weer af, en daar was een wat bereid was om te staan. Amen. En die verskoningsgebruik van vandag. En geglo in 'n droom, geglo in wat God gesê het. Manne en vroue wat in gebedsverhouding met God lewe. 'n Gebedsverhouding is anders as om gebedstye te hê. Dis goed om gebedstye te hê. Ek en jy moet dit hê. Maar meer as dit, God is deel van jou lewe, my boet aan my sussie. Nie net daai 10 minute of daai halfuur of daai uur wat jy 5 uur in die oggend bid nie. Hy is saam met jou elke dag, die hele dag, en hy wil 'n gebedsverhouding met jou lewe. Amen. Manne en vroue wat wanneer dinge taaf en moeilik raak, bereid is om te staan vir wat reg is. Amen. So vinnig soek ons 'n escape. Wanneer dit moeilik raak, wanneer dit taaf raak, soek ons 'n oplossing vir onsself. Manne en vroue bereid is om te staan en aan te hou staan. Al sien hulle nie wat voor hulle God vertrou onmiddellik nie, maar hulle hou aan glo en vertrou. Amen. As jy God vertrou vandag, ons sê 'n voorbeeld vir R1000. En hierdie R1000 kan jou hele lewe verander vir die res van jou lewe. En jy bid en jy vertrou God om hierdie R1000 vir jou te gee. En God se woord sê ek wil dit vir jou gee. Ek gaan dit vir jou gee. Alles behoort aan my. So die beloftes, alles is daar. En nou vra jy dit vir die Here. En die Here sê vir jou nee. Gaan jy God nog steeds dien? As jy kanker vandag in jou liggaam het, en jy vra Here genees my van hierdie kanker, en jy weet jy gaan nie genees word daarvan nie. Is jy bereid om God nog steeds te dien? God nog steeds te aanbid? God nog steeds te volg, al kry jy nie jou wil nie? En jou sin? Mag ek en jy vanmôre net weer opnuut hierdie dinge oordink. So 'n bietjie introspeksie doen van ons eie lewe. Jy sien, ek kan vanmôre lekker aan die gang preek en ek kan jou ophype dat julle almal op die stoele spring, maar ek gaan niks daardeur bereik as jy hier uitstap en jy het 'n kwaliteit besluit geneem op waarvoor gaan jy staan. Waarvoor jy staan nie, kan jy val vir enige iets. Wat is jou uitverkopingsprys? Wat is jou sell-out prys? In die wêreld sê hulle almal het 'n prys. Almal se prys verander maar nie. Almal kan omgekoop word. Almal kan gemanipuleer word met geld. Is dit werklikheid en is dit waar in jou lewe? Of is jy bereid om te staan vir dit waaraan jy glo en vir dit wat God gesê het? Manne en vroue wat beklei om hulle huwelike te herstel. Manne en vroue wat beklei vir mekaar, nie teen mekaar. Manne en vroue wat menslike roekelose dinge vir God sal doen. Nou luister mooi wat ek sê, dis vir die mens, menslik roekeloos. Maar geloof op God plaas, op sy woord. Amen. Ek dink dit was pretty much roekeloos vir Petrus om uit die boot uit te klim en op die water te loop. Maar hy het dit gedoen. En dit is roekeloos om voor 'n groot rooi see te staan met 'n staf in jou hand en God sê, slaan daai staf in die water, sit hom in die water. Met die hoop, hier gaan die water oopspruit.
As jy terugkyk, dan is daar 'n paar Egiptenare op hulle perde op pad na jou. Amen. Maar hulle het gedoen. God het voorsien. Amen. Hy was getrou. As ek kyk na hierdie dapper helde, dan het hulle God genoeg geglo om hulle lewens op die spel te sit. Ek glo God soek manne en vroue vandag wat dapper genoeg is om God se wil te doen, om God te glo vir die ongewone, bo-menslike, goddelike beloftes wat God soek vir dit wat hy gesê het. Hierdie dapper helde het moontlik geen kweekskool bygewoon. Hulle het nie 'n Bybelskool bygewoon nie. Hulle het dalk nie 'n matriek of 'n graad agter hulle naam gehad wat hulle beter laat voel het omtrent hulle self nie. God het hulle voorberei op die geestelike oorlogsterrein. Die vyand kom baie keer, dan val hy mense aan, hy sê, jy is nie goed genoeg nie, jy is nie mooi genoeg nie, jy is nie slim genoeg nie, jy het nie 'n graad agter jou naam nie. As jy vir Omjie kyk, sy het so 'n gap tussen haar tande. Daar's fout met jou, jy's te dik, jy's te kort, jy's te lelik, daar's soveel goed wat die vyand altyd op jou wil gooi. Wat jou vrymoedigheid afbreek. Dink jy dat hierdie dapper helde was almal perfek gewees? Almal six-packs gehad, tol, dark en handsome. Die mooiste vrouens gehad, die slimste kinders, die mooiste huise, die mooiste karre, niks geldprobleme gehad nie. Hulle het by die goed duurste Cambridge Universiteit gaan studeer. Nee, is dit hulle? Ja, dit was gewone manne uit die stamme van Israel wat opgestaan het en geglo het wat God gesê het. Amen. Vandag manne en vroue wat bereid is om te staan vir dit waar ons glo. In watter kategorie val ek en jy vandag? Ek is besig om af te sluit. Gaan ons in die tent kuier saam met die vrou en die kinders, terwyl die dapper helde die geveg vir ons veg, terwyl ons hoop daar is iemand, of is ons bereid om te staan vir God se woord? Amen. Is ek en jy bereid om dapper te wees in ons geloof? En wat lekker is in die lockdown, ons spreek vanoggend vir 'n volkerk. Amen. Maar ons mag net 50 wees. Maar ander brogende, as ons 50 en die wat nie hier is daar baie stoele oop. Weet jy hoe ons baie stoele oop vanmôre? Want die wêreld buite, die mense buite, wil nie meer net 'n preek hoor van iemand wat nie bereid is om dit te doen. Hulle wil dit sien. Jesus genees, wys my hy genees. Amen. Jesus verlos, wys my hy verlos. Hoe baie keer om ons vir mense preek en sê, sorteer jou lewe uit en dan voel ek hier langsam my sonde. Die Here verlos my, kan my nie vrymaak van my sonde. Ek wil nie oordeel nie, ek wil vir die realiteit bring. Vertrou God om gewig te verloor, maar ek sit met pornografie. Jy sien, dit help jou niks, jy predik, maar jy doen dit nie. Dit help jou veel, jy sê, ek is 'n held vir God, ek is 'n kind van die Here, en ek sal staan, maar ek reageer nie. En ek glo nie God vir die bonatuurlike nie. Amen. Ons kry onsself so jammer. Ons bejammer onsself so baie. Ons voel so minderwaardig. Dis feit dat ek en jy ons oë afhaal van onsself af en fokus op Christus. Amen. En ek glo hierdie helde kon niks vir God doen as hulle nie geglo het
in die woord van God. Aan die ander woorde, hulle moes verby hulle self kom en kyk na wat sê die Here. Amen. God sê, is nie deur krag en deur geweld, maar deur my gees. Mag ek jou challenge vanmôre? My pa het altyd van kleins af gesê, daar's nie 'n ding soos kan nie. Sê eerder jy wil nie. Wanneer ons sê kan nie is dood van kry was dood. Kan jy onthou? Voordat jy die volgende keer sê ek kan nie, sê eerder ek wil nie, pastoor. Want ek wil nie klink so 'n bietjie slegter as ek kan nie. Ek kan nie, voel ek nou al ek kan nie, maar as ek nie wil nie, dan weet ek kan, maar ek wil nie. Kom ek en jy, luister vanmôre na dit wat die Here met jou en my wil deel. Net weer opnuut. Is jy bereid om te staan vir die waarheid? Is jy bereid om God te glo, al kry jy nie jou sin nie? Jy sien, om God te dien ons hom nie vir die voordele. Ons dien nie God omdat ons wil hemel toe gaan. Ons dien God omdat ons hom lief het. Amen. Ons dien ons lewe sonder hom kan indink. Wie dien die Here omdat jy bang is vir die hel? Miskien in die begin as jy dit bekering kom. Want iemand het gepreek en gesê jy gaan hel toe gaan. As jy nie jou lewe uitsorteer. Maar ergens in jou lewe moet jy op 'n plek kom waar jy besef, dit gaan nie oor die hemel nie, dit gaan nie oor die hel nie. Dit gaan nie oor al die ander goeders nie, dit gaan oor God. Dit gaan omdat ek lief is vir die Here. Omdat ek 'n verhouding met die Here het en omdat ek nie sonder my God wil wees. Amen. Verskoon die klank onder weer. 1, 2, 1, 2. Kan julle hoor? Waaroor gaan dit regtig vir jou en vir my? Is it about the benefits? Seeing is believing? Of was ek bereid om God te glo? Al kry ek niks en al sien ek niks. Om my geloof in hom te plaas. So vanmôre wil ek jou aanmoedig, ek wil jou bemoedig, ek wil jou challenge, en ek wil jou vra om jou lewe so 'n bietjie te ondersoek. En te kyk, waar staan jy vanmôre? Ons gaan so binnekort so 'n bietjie deel hê aan die liefdesverbondsmaal. Ons het besluit gemaak om elke Sondag terwyl ons in lockdown is nagmaal te hê. Die Here sê soveel as julle bymekaar kom. Dit is ons nie net 'n tradisie nie, dit is deel van ons lewe. Maar ek wil dit vir jou noem, ek noem dit vir jou met 'n rede, want ek wil jou vra, gebruik jy daai nagmaal maar net omdat jy weet dis die regte ding om te doen? Of gebruik jy daai broodjie en daai bloed omdat dit werklik Jesus Christus vir jou voorstel en jy weet jy's afhanklik van God en jy kan nie sonder God klaarkom? Amen. Hoe staan die saak vanmôre, my broer en my suster? En ek vra net jy jou hand opsteek. Ek vra net jy vanmôre vir my sê, pastoor, ek sal saam met jou staan nie. Dis nie wat ek vra. Ek vra as jy voor God staan vanmôre en hy roep jou, wat gaan jy? As die Here vir jou sê gaan, sal jy gaan? As die Here vir jou sê spreek, sal jy spreek? En ek wil afsluit. Dit wat die Here al gesê het, doen jy dit? Partykeer wil ons 'n nuwe woord van die Here hê, 'n nuwe profesie, 'n nuwe ding om te doen, maar ek het nog nie gedoen wat hy al reeds gesê het nie. Is ek bereid om te gaan? Is ek bereid om te staan?
Is ek bereid om my lewe te offer vir my koning? God se woord sê, dit wat jy in sy plek kies, Pieter gaan jy verloor. Hy sê, maar dit wat jy weggee, weggooi, wat jy nie kies nie ter wille van God se naam, dit sal hy vir jou gee. Is ek bereid? Ek praat met myself. Is jy bereid? Gewone manne, gewone vroue. Niks extraordinary nie, was nie reëse nie. Dis manne wat God geglo het. Vroue wat in God se woord geglo het. As ons kyk na God se woorde wat ek in die begin gevra het, wie gaan jy kies om mee te gesels? Almal was manne en vroue wat geluister het, wat toegelaat het God hulle gebruik. Mag God ons genadig wees dat in die toekoms mag ons name ook in die hemel gegraveer word. Amen. Soos wat hierdie manne se name in die Bybel opgeskryf word. Mag daar staan Abraham, Moses, Petrus, Ampi, Louis, Henny, Meis, Peter, Eben, saam met die helde van God. Wanneer ons die tydelike met die ewige verruil, ons oorstap, mag Jesus daar staan en sê, my kind, ek het vir jou gewag. Dit was awesome, toe jy dit vir my gedoen, toe jy vir my blinde gebid het. Toe daar niks geld was nie, en jy het gebid dat die pap met water moet vermeerder, en ek het gedoen, was awesome om te sien hoe jy my geloof. Ek het gewag vir jou. Mag hy nie sê, gaan weg van my. Jy wat die ongerechtigheid, want ek ken jy. Kom ons bid saam. Vader, ons dankie vir die voorrecht en vir die eer. Want ons vanmôre het om in die huis by mekaar te kan kom, as die tempels. Voorrecht en die eer ons vanmôre het om die kinders te kan wees. Een voorrecht en die eer om vanmôre net weer die waarheid te kan hoor en te kan besef. Here, mag hierdie woord van waarheid vir ons vanmôre meer as net nog mooi woorde wees. Mag dit ons werklik challenge. Mag dit ons help om introspeksie te doen, onsself te ondersoek, Here. Mag ons vanmôre net weer eens terugkom na dit wat belangrik is vir U. Asseblief met ons sin wat sê, op U woord sal ek staan. Op U woord sal ek huis bou. Op U woord sal ek uit die boot klim. Op U woord sal ek op die water loop. Here, ek wil vanmôre net terugkom en sê, Here, op U woord. Op U woord. Ek wil so bid vir elke broer en sussie wat vanmôre hier voor my sit, elke hoorder daar by die huis, Here. U wat net op elkeen se hart spreek. Kom bevestig en bekragtig die saad wat vanmôre gesaai is. Bid, Here, minder van my en meer van U. Johannes sê, ek moet minder word dat U meer kan word. Minder van my wee en my wil en my sin en meer van U, Here. In Jesus naam. Here, waar ons ook nou vanmôre deel het aan U liggaam. In hierdie oomblikke, Here, wil ons net weer eens vanmôre bely dat ons dit nie doen uit tradisie nie. Ons doen dit omdat ons U herdenk. Here, want ek nie my lewe sonder U kan en wil indink. Elkeen van ons, Here, kom vanmôre, ons wil deel hê, herdenk, dit wat U gedoen het, dit wat U vir ons steeds doen,
Dit wat U altyd sal bly. Ons eer U daarvoor, Here. In Jesus naam. Elkeen van julle het by julle stoele alreeds die liggaam ontvang. Terwyl Jerry vir ons bedien, wil ek vra daar waar jy sit. Neem vanmôre die liggaam, maak daai sakkie open. Neem daai broodjie. Jy sien vanmôre daardie liggaam as die liggaam van Jesus, wat alles besit wat jy nodig het. Wanneer jy daai kelkie oopmaak, daai sappie daar binnekant, besit die krag van verlossing, redding, vrymaking, alles wat jy nodig het jy in jou hand vanmôre. Jesus het aan die kruis gesê, dit is volbring. Dit is volbring. O Jezus, jy gereed, staan op saam met my. Begin jy net God so 'n bietjie aanbid. Nou net eer. En net dankie sê vir sy bloed, vir sy liggaam. Kira mambela, kustia mambela. Riba baba baba siata, doro mambela. Rika bala mesiati, brinimasiata. Rika yendre, nesia, bayendre, malo, kutukutia. Riba baba siata, doro mambela. Rika mere lekia le mendo kurdo. Dankie Here Jesus vir die kosbare bloed. Dankie Here vir U liggaam. Dankie Here vir U liggaam. Dankie dat die dood en U kon terughou, Heer. Dankie dat daardie houtkruis U nie vasgehou het, Heer. Dankie dat die dood U nie teruggehou het, Heer. Inteendeel, niks kon U dood maak nie. U self het U lewe neergelê, U self het die lewe opgewek. Dankie vir U liggaam wat die brood van die lewe is. 'n Nuwe verbond, 'n nuwe testament, verseël met die bloed van die lam. Dankie Jesus vir U kosbare bloed, wat deur elkeen nou spoel, van ons hoofde tot by ons voete. Here, ek wil vra dat U hierdie broodjie en hierdie sappie kragtig sal kom vul. Maar dit as 'n kragtige simbool sal gebruik in ons lewens vandag, Here. Ek vra dit in Jesus. As jy gereed is, dan kan jy die liggaam neem. Ribaba siti alelala oti aribabra. Ria baba kosi ati remeresi ata. Ligaba entre di babra sotto alle mes. Ligaba ti aflestre di babra. Hier die nou met Heer kom vol. Was my, kom reinig. Jesus naam. Dankie vir die liggaam. Dankie vir die bloed, Here, wat vanmôre deur my spoel. Deur elkeen van ons spoel. Dankie. Dankie Jesus, dankie Here. Dankie Abba Vader dat U Seun gestuur het. Dankie Jesus dat U ingestem het en aarde toe gekom het. Dankie dat U die prys net volop vir ons betaal het. En dankie Heilige Gees dat U hierdie werklikheid vir ons geopenbaar het en lewend gemaak het. Ons eer U, ons aanbid U. En ons is lief vir U. Ons wil nie en ons kan nie sonder U lewe. Ons het U nodig, Heer.
U alleen ons drie enige God. God die Vader, God die Seun Jesus Christus en God die Heilige Gees. Aan U alleen kom toe al die lof, al die eer, al die aanbidding tot in ewigheid. Jesus lief en ons sê ons amen. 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 Loof die Here. jou volg, meer as 1000 generasies, jou familie en jou kinders en al kinders en al kinders, dat sy goedheid en guns jou volg, meer as 1000 generasies, jou familie en jou kinders en al kinders en al kinders, dat sy goedheid en guns jou volg, meer as 1000 generaties, jou familie en jou kinders en al kinders en al kinders, laat sy goedheid en guns jou volg, meer as 1000 generaties, jou familie